gesels met Piet Steyn. Hy is betrokke by studentewerwing by Noordwes Universiteit en julle het ook 'n groot teenwoordigheid hier by die Securitas NAPSU Sportweek. Hoekom? Dani, die Noordwes Universiteit, ons belê in kinders uit die aard van die saak. En ons betrokkenheid by NAPSU is dit is waar ons kan terugploeg in elk geval, maar ook betrokke wees uit die aard van die saak om ons brand, as ek die Engelse woord kan gebruik, te vestig, maar ook om die ouers en die kinders bewus te maak en verhoudinge te bou en ook dan betrokke te wees by die ontwikkeling van die jeug. So ons is al vir etlike jare by NAPSU as een van die ankerborge betrokke en dit is vir ons altyd 'n voorreg en 'n lekkerte om hier te kom kuier en met ouens te gesels soos julle en wat die ouers wat ons besoek, want ons kom ook vir ons studentewerwingsveldtog in Maart maand gewoonlik. En dan kry ou weer hier kontakte en ons gesels met die mense en hulle is bewus van ons. En is lekker om Afrikaans te hoor natuurlik van die Suid-Afrikaanse universiteite. Namibië is nog belangrik, nê, nee, vir julle Baie. pool studente. Namibië is vir ons baie belangrik. Die universiteit het 'n internasionale werwingsteiken wat ons het op internasionale studente en ons kry regtig baie baie studente van Namibië af, baie goeie studente. En ook ek het nou dag met ons finansmense gepraat. Namibië se ouers is van ons beste betalers in elk geval. So en die tipe student wat ons uit Namibië uitkry is die dosente is mal oor hulle. Ek sê altyd uit 'n persoonlike oogpunt, ek self is 'n Namibiër, op Tsumeb gebore en hier in Namibië is ons nog, ons leef na in die natuur en na in die Skepper en dit is die ding wat ons soontoe oordra. Daarmee sê ek nie ander mense doen dit nie, maar dit is maar hoe ons in Namibië groot word. Die toerisme expo wat ons lank aanbied in Namibië reeds, het nou 'n nuwe baadjie aangetrek. September vanjaar gaan ons fokus op kreatiwiteit saam met sport en toerisme. Is kreatiwiteit saam met sport ook, weet, vir 'n universiteit baie belangrike elemente van wat julle oorbring aan julle studente? Definitief, baie van ons kursusse maak plek vir weet, vir kreatiwiteit in elk geval en die koppeling wat ons met ten opsigte van sport het, en ons het 'n groot dryf by die Noordwes Universiteit ten opsigte van sport. Sport in elk geval, as jy goed doen in sport, dan lok dit in elk geval ook studente, maar dat ons op 'n wye veld wil ons studente ontwikkel. So baie van ons studente is kreatief en op ander maniere. Hulle neem aan ons koor deel, hulle is in die simfonieorkes. Ons het toneel wat hulle aan deelneem, SER kompetisies en sulke tipe van goed. Maar ook as hulle in studenteleiers-rolle is, HK's of op studenteraad of selfs op vakverenigings by die universiteit, word hierdie ouens se kreatiwiteit ontwikkel, lewensvaardighede ontwikkel en dis ook hoekom ons by sport ook sterk betrokke is. Ons is natuurlik uit die aard van die saak by kultuur net so betrokke. En soos in die geval van NAPSU, NAPSU is in elk geval ook bekend mos nou vir die kultuur gedeelte. En so dit is vir ons belangrik, maar daai koppeling tussen die twee is vir ons regtig belangrik. Wil die kreatiwiteit so bietjie wyer trek nou, maar wie in Suid-Afrika het, jy weet, as lande sukkel ons nog steeds met baie dieselfde uitdagings en is kreatiwiteit byvoorbeeld, jy weet, in ontwikkeling, innovering, die besigheidswêreld. Het ons genoeg van daai kreatiwiteit en is dit juis wat NWU ook wil bevorder? Ek dink wat ek net nou gesê het, ek dink ons bou tipe van sulke goed in ons kursusse spesifiek in. By ons ekonomiese wetenskappe, by ingenieurswese, by natuurwetenskappe en daar's klompie van my vriende wat daar klas gee en ek sien altyd hulle dryf die studente en lei hulle in 'n manier om in hulle spesifieke veld kreatief te wees en goed uit te dink. Baie van hulle het in hulle honneursjare het hulle take of wat skripsies wat hulle moet indien en baie van daai skripsies laat die ouetjies nuwe goed uitdink en verplig hulle basies om 'n ding te doen wat kan werk. Dankie vir jou tyd. Piet, jy moet groete stuur aan al die Namibiërs ook daarso in Potch as jy terug is by die huis. Dani, ek gaan dit verseker doen en dit is altyd lekker om terug te gaan, maar hier bly altyd 'n deel van my hart ook hier agter en dit is 'n voorreg om dit hier te kon wees en dit met julle te deel.